Ons het sopas gekyk na Stefan Visagie se splinternuwe musiekvideo en enkelsnit Die Nag wat eerskomende Vrydag beskikbaar is. Maar dankie vir hierdie eksklusiewe kykie en welkom. Goeiemôre Pieter, baie baie dankie. Ek waardeer dit. My vriend, ek en jy het omtrent bitter lank laas met mekaar gesels of te siene gekry. Baie, jy sal oor see gewees. Ek was al amper tot by Bonnekordam. Ja, ons het baie draai geloop. Baie draai geloop. Maar voordat ek begin, ek het vir jou ietsie waaroor ek weet jy gaan baie baie bly wees. Spesiaal. Jy het ons nou die dag nogal gesê, die goedjies is terug, maar wat? Hulle is verskriklik duur, maar dit is basies goud. Ja, so bære daai stukkie goud, alhoewel ek twee glasies melk hier so gesit het, wink wink, net vir in case. Wil jy 'n bietjie? Kom ons gesels maar net eers 'n bietjie. Luister gou-gou, Die Nag, lekker liedjie, wat het jou geïnspireer? Ek weet mos jy is nou 'n selferkende naguil. Ek is weliswaar, ek sal nie sê ek is 'n naguil, ek is eintlik 'n morning person, soos hulle sê. Maar in die aand is die tyd wanneer alles rustig raak en dan kan ek dink. Ek voel vir my deur die dag is dinge net te besig. Ek weet nie, mense konnekteer nag altyd aan 'n negatiewe ding en vir my persoonlik is dit die beste tyd. Baie lekker tyd en dis wanneer jy ook, soos jy sê, rustig is en dan liedjies skryf, enige ding kom net dan, jy kan perspektief kry. So ja. Dis asof jy weet die samevatting van die dag, ja, of van die week en dan gebeur dit nou met jou. Ja, dis presies dit. Oggendmens, jy het nie vanoggend so gelyk toe jy aangekom het. Nee, hoor jy, ek is 'n oggendmens, maar ek het gesê ek staan baie vroeg op, maar ek maak nie reg tot so 8 uur se kant nie. Ja, nee, maar ek is baie vroeg op. Ek wil die son sien opkom, ja, en ek wil koffie drink. En alhoewel ons nou so min van, of ek so min van jou gesien het, goed, jy is maar nog konstant besig met jou musiek en jy's nou reg om weer 'n lekker nuwe wave te vang. Ja, nee mens, ek kyk, ek het die laaste ruk ons baie country gedoen nog, dus so. Maar so elke nou en dan moet jy dan iets oorspronkliks uitbring. So hierdie is nou weer, ja, maar jy bly maar nie in die bedryf. Of jy nou gesien word of nie gesien word, ja, nie, jy gaan maar aan, ja. Nee, ou moet jou ding doen, jy moet daai spore trap. Ja. Met of sonder 'n hier. Met of sonder 'n hier. Ja. Ek geniet die hier nog steeds. Die mense moet nie bekommerd wees nie. Die country is nog steeds baie naby my hart, ja, maar mens moet so nou en dan. Gaan ons jou iewers te sien kan kry in die Desember? Ja, ek is by hierdie liggiefees vir Jacaranda Kinderhuis. En ek is ook weer hier in Pretoria na Kersfees. So ek is aan die gang. Lekker. Ek probeer dit altyd maar so min as moontlik doen. Ek is nie baie besige mense hoor. Maar geld is geld, dit moet 'n brood op die tafel sit. Ag my vriend, maar dit is so lekker om jou te sien. Jy lyk goed en ek is so bly dit gaan met jou goed en ons gaan uitkyk vir die nag wat eerskomende Vrydag beskikbaar gestel gaan word. Terwyl jy vir ons 'n Nesquik gaan skink. Nee, ek maak net 'n grapie. Jy hoef dit nie regtig te doen nie. Maar baie baie dankie vir almal van julle wat saam met ons gekuier het. Dankie dat jy ook kom inloer het, man. Dankie Pieter, baie dankie. Ek waardeer dit. Dit was nou baie baie lekker geweest. Ons is môreoggend klokslag weer terug, net hier by Goeiemôre Good Morning. Ek hoop jy het 'n heerlike dag van my en die res van die span. Mooi bly mooi en sorg dat julle nooit ophou droom nie. Ek hoop jy het 'n heerlike, lekker dag. Bye bye.